Ek dink nou aan vanmiddag as ek mos hier besig is om my yard skoon te maak. En terwyl ek werk, is hier iemand wat hier kerk op die buitekant aan twee strate van my af. En ek hoor duidelik hoe kom hulle praat met hard. En die persoon haal nog al 'n goeie punt aan. Hy sê, ek het nou daar, okay. Hy sê dat die tyd toe die Here, toe Jesus die bad geroer het, en toe het die man wat daar gelê het in die bad, ek dink vir 38 jaar, en toe die Here hom nou haas, hy wil gesond word, maar hy sê te vir die Here, ja, maar aan mekaar, as die bad geroer word, en hy wil inklim, dan spring daar iemand, as er iemand voor hom. So hy sit nou al 38 jaar by die huis, hy doen niks sosiaal nie. Sy wil die kerk gaan nie. Maar aan mekaar is daar iets as jy verskoning. En hy noem 'n punt daar. Hy sê dat die mense wat nou so by die bad sou roer, nie daar is nie om in te spring nie, want daar is almal iemand voor hom. Maar die woord wat vanmiddag uit te gaan daar. En die tyd toe die woord uitgaan daar vanmiddag, toe is daar klomp mense. Miskien het sy een van hulle. Ja, miskien. Maar nooit by God uit te sien. Jy stel nie belang nie, jy maak nie moeite nie. En daar kom die woord tot by jou. Oké, wel, hulle sê op die hoek van die strate, maar het hang af hoe die Here het bedoel nie sleg af by nie. Maar daar word die woord vir jou gebring en jy sien nou nog die kans om die woord aan te neem. Nee, skrik wakker man. Jy kan nie die lewe so aangaan nie, maar jy wil gelukkig wees. Nee, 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 korrek. Sit 'n slag. Daai eie ek sit hom een kant. Nee? Sit die mens een kant, laat die gees kan vir jou kan beheer. Lekker dag vir julle verder.